Wel, as die dogters sê sy wil trou, dan splash is seker. Dit is iets anders. Dit is iets anders. Ek weet, jy weet, dit is hopelik 'n eenmal in 'n leeftyd gebeurtenis. Die ander een moet nog trou. Sy moet nog trou en sal sy net so groot trou. Ek hulle is ook ander persoonlikhede. So ek weet nie of sy my oudste dogter Claire, sy is 'n regsgeleerde. Maar sy het nou die juwele sy die juweliers besigheid en so sy wou nou 'n troue hê wat het gesê sy vir die res van haar lewe kan onthou en sy het dit gekry. Dis my plesier om dit vir haar te doen. So ja, daar's 'n mooi uitdrukking vir die mense van die Noord-Kaap waar ek groot geword het. Is beskryf, hulle is wars van vertoon.